Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed op hierdie maandagmôre en ek hoop jy's uitgerus en reg vir hierdie nuwe week. Nou baie keer in ons lewe dan voel ek en jy nou maar bietjie ellendig. Ek weet daar's baie mense wat op die oomblik verkoue en griep het en dan voel jy ellendig. Dis asof die lewe uit jou gedrein is en jy voel maar net bietjie goor. Dit voel asof die storms en die gejaagdheid van die lewe jou oorgevat het. Dit voel asof jy ongetroost is. Sjoe, is dit woorde wat dalk vir jou bekend klink vanmôre? Jesaja 54 so vers 11 praat nogal van ellendig. Hy praat van die storms gejaag. Hy praat van ongetroostheid. En baie keer in my lewe, so op 'n maandagmôre, dan voel ek nogal so. Ek voel asof ek ellendig is en asof daar storms in my lewe is en asof ek gejaagd is en asof die trane en die hartseer nie getroos kan word nie. Maar hoor gou wat sê Jesaja 54 vers 11. Hy sê jy. Hy praat vanmôre met my, maar ook met jou. Hy sê jy ellendige, deur storms gejaagde, ongetrooste. Kyk, ek lê jou stene in suurklei en ek grondves jou in safiere. En jou borswerwing maak ek van robyne en jou poorte van karbonkels en jou hele ringmuur van edelgesteentes. Sjoe. Die Here wil vanmôre vir jou sê dat jy is nie ellendig nie. Jy word nie deur storms gejaag nie. Jy is nie ongetroos nie. Die Here het nog steeds 'n plan vir jou lewe. Die Here wil vanmôre vir jou sê dat hy jou stene in suurklei plaas en dat hy jou grondves in safiere. Hy wil vanmôre vir jou sê dat hy vir jou die beste gaan gee. Net dit wat uit die troonkamer van God kom. En vanmôre wil ek hê dat jy moet so 'n bietjie jou lyf so 'n bietjie reg skud en dan skud jy daai ellendigheid af en dan skud jy daardie die storms en die gejaagdheid van jou af en dan sê jy vir jouself terwyl jy in die spieël kyk, ek is 'n kroonprins. Ek behoort aan die Here. Die Here het my lief en hy gee vir my net die beste op die beste plekke. Want jy is nou maar eenmaal die geseënde van die Here. Jy hoef nie vanmôre ellendig te wees nie. Jy hoef nie vanmôre deur storms oorweldig te word en hoor mooi, jy hoef nie vanmôre gejaag te wees nie. Jy kan vanmôre rus in die teenwoordigheid van die Here. Here, baie dankie dat ek vanmôre kan weet dat ek weet dat ek weet dat my verlosser lewe. Here, dankie dat ek nie ellendig is nie. Dankie dat die storms my nie oorweldig nie. Dankie dat ek nie ongetroos is nie. Amen.